môre, jy die slaap uit sy oor. Op soek na melk en jening, terwyl die wyses aanhou glo. Waar, ja waar, kom hierheen vandaan? En waar is die wolke van gisteraan? Met sy eerste koppie koffie, kyk hy die dag in die oor. Met waagmoed en geen moed, gryp hy sy ou plaashoed en kom groet die dag. Die son slaan vierig neer in die lienhout van Alexander Fontein. By die water leen die dier en wacht vir die reen. Wanneer maak die hemelse sluise weer oop? En wanneer kry jy boer weer oop? Skyns na middag ete, word die werk weer hervat. Pieter in sy cruiser, op pad na Rekse kant. Die dorre veld is voors gebrand, dit loop ook so hand aan hand met die dinge wat ons sukkel om te verstaan. Die son slaan vierig neer in die lienhout van Alexander Fontein. By die water lee die dier en wacht vir die reen. Wanneer maak die hemelse sluise weer oop? En wanneer kry jy boer weer oop? Neer in die lienhout van Alexander Fontein. By die water leef die dier en wacht vir die reen. Wanneer maak die hemelse sluise weer oop? En wanneer kry jy boer weer oop?